Wanneer jou gedagtes oor 'n saak bepeins, dan kom dit na jou hande toe. So jy het die vermoë vandag om die gedagtes van God te kry. Jy het die vermoë vandag om die oorwinning van die Here te behaal. Jy het die vermoë vandag om die deurbraak te kry. En God se woord sê vandag, dat maak nie saak wat se woestyn jy is en wat se wildernis jy is nie en wat se omstandighede jy is nie. God het die vermoë om 'n pad deur die wildernis te maak. God het die vermoë om 'n fontein in 'n woestyn te maak. Hy maak vandag 'n oase waar daar droogte is. Hy bring oorwinning waar daar siekte en pyn is. Hy bring die deurbraak vandag, want God het die vermoë om jou te dra in die wildernis. As jy om jou kyk en die gedagtes wat die vyand vir jou gee en die dinge wat die wêreld probeer vir jou sê, dan is daar negativiteit en daar's afbreeking, daar's seer, daar's hartseer en daar's pyn, maar jy hoef nie meer deel van dit te wees nie, want God sê, ek maak 'n pad vir jou in die wildernis, ek breek vir jou deur, ek maak vir jou van 'n woestyn, maak ek vir jou 'n wonderlike, lewendige oase van oorwinning tot oorwinning toe. God bewerk dit en God gee vir jou nuwe gedagtes, God gee vir jou nuwe planne, God gee vir jou nuwe werk. Wanneer God se woord met jou spreek, het jy die vermoë om dit te ontvang, jy het die vermoë om dit te hoor, jy het die vermoë om die deurbraak te kry, want dit is in jou vandag. En hoor die woord van die Here vandag, hoor die woord. Die feit is dat jy het die gesag deur Jesus Christus om te sien dat daar 'n nuwe pad en God gaan vir jou 'n nuwe pad wys en jy gaan daai pad loop en daar gaan oorwinning op oorwinning kom. Vader, in Jesus naam dank ek U dat U in die middel van 'n wildernis, in die middel van 'n storm, in die middel van 'n krisis, in die middel van dinge wat terwyl almal negatiewe gedagtes het, kom U Here en U bring 'n gedagte van lewe. En daardie gedagte kom in ons hande in en dit kom in ons lewe in en dit bring lewe en oorvloed in Jesus naam. Amen. En God bless.